Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Heiligmaking, die werk van 'n leeftyd. En ek heilig myself vir hulle, sodat hulle ook in waarheid geheilig kan wees. Johannes hoofstuk 17 vers 19. Die geregtigheid waardeur ons geregverdig word, word toegereken. Die geregtigheid waardeur ons geheilig word, word meegedeel. Die eerste is ons reg op die hemel, die tweede is ons geskiktheid vir die hemel. Baie begaan die fout om die fynpunte van onderskeid tussen regverdiging en heiligmaking fyn te definieer. In die definisies van hierdie twee terme bring hulle dikwels hul eie idees en spekulasies in. Waarom probeer ons om meer fyn te wees as inspirasie oor die belangrike vraag van geregtigheid deur geloof? Soos die boetvaardige sondaar, berouvol voor God, Christus se versoening namens hom onderskei en hierdie versoening as sy enigste hoop in hierdie lewe en die toekomstige lewe aanvaar, word sy sondes vergewe. Dit is regverdiging deur geloof. Heiligmaking is nie die werk van 'n oomblik, 'n uur, 'n dag nie, maar van 'n leeftyd. Dit word nie verkry deur 'n gelukkige gevoelensvlug nie, maar in die gevolg van voortdurende sterf aan die sonde en voortdurende leef vir Christus. Verkeerde dinge kan nie reggestel word nie, en hervormings kan nie in die karakter teweeggebring word deur swak, onderbroke pogings nie. Dit is slegs deur lang, volhardende pogings, harde dissipline en streng konflik dat ons sal oorkom. Die heiligmaking is nie bloot 'n teorie, 'n emosie of 'n vorm van woorde nie, maar 'n lewende, aktiewe beginsel wat die alledaagse lewe binnendring. Dit vereis dat ons gewoontes van eet, drink en aantrek sodanig is dat dit die behoud van fisiese, geestelike en morele gesondheid verseker, sodat ons ons liggame aan die Here kan aanbied. Nie 'n offer wat deur verkeerde gewoontes bederf is nie, maar 'n lewende offer, heilig, aan God welgevallig. Die skrif is die groot middel in die transformasie van karakter. Indien bestudeer en gehoorsaam, werk die woord van God in die hart en onderwerp elke onheilige eienskap. Daar is nie iets soos oombliklike heiligmaking nie. Ware heiligmaking is 'n daaglikse werk wat voortduur solank die lewe duur.